Goeiemôre. Ek deel graag vanoggend se padkos. Ek deel vanoggend met julle wat God sê wat hy kan doen met die mense wat in hom glo. Luister wat sê die Here. My gees sal van jou nie wyk nie. Ek stort opnuut oor jou uit die oorvloed van my gees. Strome van lewende water sal uit jou binneste vloei, soos in Johannes 7 vers 38. My heerlikheid sal ek nooit van jou onttrek nie. Nee, dit sal net toeneem en vermenigvuldig. Geliefdes, God wil net die beste in ons hê. God wil net die beste uit ons kry. Daarom sal hy net die beste in ons belê en, soos hy sê, uit ons binneste laat uitvloei. Ons moet net sy liefde drink. Ons sê vanoggend dankie, Here, vir u goedheid en vir u grootheid en vir u teenwoordigheid in ons lewe. Dankie en amen. Julle moet 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Mooi loop.